Vriende, ek is geëer en ek is bevoorreg dat julle vandag Goeie Vrydag hier saam met ons kom herdenk. En my voorbereiding was vir my swaar gewees en ek gaan julle later vertel van 'n vriend met wie ek gister gepraat het en het my hart eintlik bly gemaak om te hoor dat hy worstel ook. Hy worstel ook, want ek wil nie hier voorkom staan en 'n boodskap bring wat die Here nie in my hart ook kom aanroer het nie. So ons het hierdie week Lijdensweek gevolg en die van julle wat op die WhatsApp of op Facebook volg het die video's gekry en ek is so bly, ek moet nou eers bely, ons het die video's van 3 jaar terug in lockdown, 4 jaar terug het ons net weer gebruik en ons het weer uitgestuur, maar ek kan dit nie glo hoe baie mense het die video's gekyk nie, so dit het my ook bemoedig om te weet dat ons het allemaal die behoefte, ons het allemaal die behoefte om te weet ons volg in Jesus se voetspore en daar is nie 'n man, daar is nie 'n man wat 'n groter effek op die wêreld gehad het as ons Here Jesus nie. Kan julle amen sê daar? Daar is nie 'n gebeurtenis soos Goeie Vrydag wat so groot effek op die wêreld gehad het nie. En dis hierdie dag wat ons kom herdenk en ek is bly julle is vanoggend hier om dit saam met my te herdenk. En vriende, daar's geen twyfel in my hart oor my kleinheid en my eie nietigheid nie. En ek is nie waardig om hierdie boodskap vir julle te bring nie. Ek is nie. En wanneer ek voorberei vir hierdie boodskap, dan kry ek myself, dat ek heeltyd sê, Here, hierdie boodskap is te groot vir my. Hierdie boodskap is te groot. Moet ons nie dalk 'n gasspreker kry om te kom praat vandag nie. En dan herinner ek myself aan Paulus se woorde wat sê, die dwang is my opgelê. Ek kan nie dit nie doen nie. En is dit Jeremia 20 vers 9 wat hy sê, ek het besluit om stil te bly. Ek besluit, ek gaan nie praat nie. Ek het besluit, ek kan dit nie doen nie. En dan sê hy, maar dit het soos 'n vuur binne in my gebrand en is hoe ek ook voel, ek wou stil bly, maar dit moet gepreek word. En julle, terwyl ek hier bewus is van my nietigheid en my kleinheid, moet ek vir julle sê, is my ongelooflike voorreg om vanoggend hierdie woord vir julle te bring. My gebed is Galasiërs 3 vers 1 vir julle, vir my vanoggend, waar Paulus vir die Galasiërs sê, Jesus Christus is tog so duidelik aan julle verkondig dat julle hom as te ware aan die kruis kon sien hang. Mag die Here vir my vanoggend help dat ek Christus so duidelik aan elkeen van julle verkondig dat daar iets in jou hart is wat jy sal sê, ek was daar. Dis as te ware asof ek by die kruis was en ek het dit self sien gebeur. So daar's baie om te sê, en die van julle wat nou al lank in die gemeente is, weet, elke jaar probeer ek 'n ander aspek, maar jy kan nie in een diens alles sê nie. Jy kan nie in een diens sê, ek kan nie in een diens al die Ou Testamentiese profeseë van toepassing maak nie, dis net te veel. Ek kan nie in een diens die aspek van die politiese, godsdienstige agtergrond wat in die Jode en die Romeine geheers het, ek kan nie dit alles in een diens doen nie. Ek kan nie vir julle vertel waar deur Jesus alles was nie. En as ek tyd gehad het, kon ek vanoggend ook die 7 kruiswoorde gedoen het wat ek al by geleentheid gedoen het. Maar ek besluit vanoggend wil ek die hele diens wy aan 'n pa. Ek wil vanoggend die hele diens wy aan 'n pa wat sy seun verloor het. En ek wil hê, julle moet vanoggend 'n vader se hart hoor wie se seun gesterf het. En die van julle wat ouers is vanoggend, ek wil hê jy moet die hele tyd hierdie vraag vra, as dit ek was, wat sou in my hart aangaan? En dan moet jy weet, jy's na God se beeld geskep en dat die emosie en die belewenis van liefde wat jy het is nie God is soos ons nie, maar ons is soos God wat dit betref. En ek wil hê jy moet dit ook vanoggend beleef. Sal jy probeer vanoggend? Sal jy probeer vanoggend om jou gedagtes gevange te hou op die woord? Sal jy probeer sê, toe. OK. So ons praat vanoggend oor Goeie Vrydag. En ek praat vandag oor God se Vaderhart wanneer hy die laaste sê het. En ek wil hê jy moet hoor, want hier word nie baie oor gepraat nie. Wat het God gesê?
Wat het hy gesê toe sy seun aan die kruis gehang het? Wat het hy gesê? Dis waar ons vanoggend gaan praat met jou. Maar eers voordat ek dit doen, wil ek eers vir julle sê hoekom dit nodig was. En dis die evangelie. Nou die evangelie is, evangelos is die Griekse woord wat beteken goeie nuus. En die goeie nuus is eerstens is dat God het 'n plan gehad. In die tuin van Eden het God sy plan aangekondig en hy het 'n goeie plan gehad vir die mense. Hy het vir hulle tuin, hy het vir hulle omgewing gemaak waar hulle kon leef, waar daar geen siekte was nie, daar was nie dood nie. En dit was 'n plek waar daar perfekte gemeenskap tussen God en mens was. Maar Adam en Eva het hulle rug op God gedraai en hulle teen God gekies en hulle teruggedraai en weggestap van God af. En weet julle, van daar af was het net achteruit. Sonde op sonde, dieper, verder, weg van die Here af. Waarvan ek en jy deel is. En die van julle wat vanoggend hier sit en jy is gered en jy die Heilige Gees in jou lewe en jy weet jy is 'n kind van die Here, weet waar jy was. En die van julle wat vanoggend hier sit en nie gered is nie, weet tot waartoe jy in staat is as gevolg van jou verlorendheid. Die probleem was, in die Ou Testament het hulle offers gebring. Maar hulle moes altyd weer offers bring. Daar was nie genoeg offers vir al die sonde nie. Want die boosheid van die mens was so groot, die verdorwenheid van die mens was so groot, dat hy homself kry, het hy weer gesondig en moes hy weer offers bring. En dis waar God 'n prentjie gee. Dis waar God 'n prentjie gee aan Abraham. Hy sê vir Abraham, Abraham, offer jou seun, jou geliefde seun, die seun wat beloof was, gaan offer hom aan my op die berg Moria. En julle ken die story hoe Abraham met sy seun Isak vir sy slawe sê, julle bly, ek en my seun Isak gaan alleen nie op. En Abraham en Isak sê, maar pa, wat gaan nie aan? Hy's vuur, hy's hout, maar waar is die offer? En Abraham sê 'n profetiese woord, God sal sy eie offer voorsien. En hierdie offer was al voorspel in Genesis 3, toe God vir Eva gesê het, ek stel vyandskap tussen jou nageslag en die slang. Hy sal jou in die hakskeen byt, maar jou nageslag Eva sal hom aan die kop vermorsel. En vanoggend wil ek jou die verhaal vertel waar die slang die seun aan die hakskeen gebyt het. Sondagoggend gaan ons praat aan hoe die seun die slang in die kop vermorsel het. Johannes 3 vers 16, en dis die evangelie saamgevat, en dis wat ek wil hê moet hoor vanoggend, daar's 'n God in die hemel, daar's 'n Vader wat jou lief het, en dit wat ons vanoggend praat, het God gedoen, en hoor jy, net terwyl ek jy hierdie goeders alles bedink vandag rondom Jesus, Jesus sê, die seun gee sy lewe vrywillig af. Jesus was nie gedwing om dit te doen nie. Hy het vrywillig gedoen, omdat hy saam met die Vader lief is vir jou, en hy jou wou red. En Johannes 3 vers 16 sê dit, God het die wêreld, God het jou en my so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan kry. En dis waar ek vanoggend met jou wil praat, wanneer God die laaste sê het. Maar kom ons staan, dan bely ons dit hard saam, hou jou Bybel lekker hoog in die lig, ons gaan na die Bybel verantwoorde en sê saam met my, dit is my Bybel, ek is wat het sê ek is, ek het wat het sê ek het, ek kan doen wat het sê ek kan doen, met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is, amen. Amen, jy kan jou Bybel vanoggend oopmaak by Matteus 27, Matteus 27 vanaf vers 45, en ek gaan 'n paar verse skiep van wat die mense gesê het, want ek wil fokus vanoggend op dit wat God te sê het. Matteus 27 vers 45, ek lees in die 83 vertaling, ek sien dat 'n klomp mense aanlyn ingeskakel, ek wil vir julle ook net sê baie welkom, is vir my ook rarig voorreg om vanoggend Jesus met jou te deel, en om die gebeure, God se hart, die Vader hart met jou vanoggend te deel. So baie dankie dat jy ingeskakel het. Dis vir ons 'n voorreg. Dis vir ons 'n voorreg. Matteus 27 vers 45, jy kan volg in jou Bybel tot 54. Voordat ons die teksgedeelte lees, moet ek eers vir julle sê waar dit is. So die donderdag aand het Jesus die nagmaal ingestel. Ons gaan nou 'n nagmaal saam gebruik. Die donderdag aand het hy die nagmaal ingestel. Toe daar klaar is, toe het hy na die tuin van Getsemane gegaan om saam met Johannes, Jakobus en Petrus te bid, en hy het hulle een kant gelos, en na 'n uur se bid kom hy na hulle toe en hy vra,
Jy weet, kon jy nie eens 'n uur saam met my wakker bly nie. En toe het hy later weer teruggekom en hy het gesê, kom ons moet gaan. En Judas het gekom, ons het laas week oor gepraat en hom gesoen. En die volgende oomblik toe bars alle chaos los en hulle arresteer vir Jesus. En hulle vat vir Jesus na die Joodse raad, hulle bevind hom daar skuldig. En die aand gaan verby en die volgende oggend baie vroeg, toe vat hulle Jesus na Pontius Pilatus toe. Om hom skuldig te vind. En julle daar, julle moet nou verstaan, baie vroeg is seker sonsopkoms, kom ons sê 6:00 die oggend, ek sê seker hoe laat dit was, dit word nie gesê nie, maar hier is die Jode met Jesus by Pontius Pilatus en sê, hierdie man het ons Joodse wette oortree, hy moet doodgemaak word, en Pontius Pilatus vat hom een kant en begin hom uitvra, is hier die koning van die Jode? Ja, dit is soos hy sê, weet, maar hy kry niks om hom dood te oordeel op nie. En hy gaan na hulle toe en hy sê, maar is julle seker? En hulle sê, ja, ons is seker. En hy sê, okay, ek gaan julle 'n kans gee. Maar wat Pontius doen, want sy vrou het na hom toe gekom en gesê, hoorie, met hierdie man moet jy niks te doen, jy mag nie deel hê aan sy dood nie. Ek het 'n droom gehad en asof God my gewaarsku het, bly weg van hom af. En hy probeer uit die tyd kom, hy probeer uit dit kom en hy sê ek het 'n krimineel, 'n geharde krimineel, 'n man wat op pad is kruis toe en is Barabbas. So en hy skiep die Joodse raad, hy skiep die brief, hy gaan direct na die volk toe, en hy probeer die simpatie by die mense kry, hy sê, hierdie man het ek niks, maar kom ek gee vir julle opsie, hier is een geharde krimineel, hier is een mislukking van een mens, hier is een mislukking, en hier is Jesus, wie wil julle hê moet gekruisig word, en kan jy die verontwaardiging van Pontius Pilatus indink, dat hierdie plan van hom in sy gesig ontplof, dat die skare is, sê, laat Barabbas vry, ons wil Jesus op die kruis sien. Wil jy moet jouself in daai oomblik indink, waar Pontius Pilatus sê, ek kan nie met julle werk nie. Nou dis vir ons nou is, Jesus is gekruisig omtrent 9:00 die oggend. Dis nou so 20:10, so jy moet verstaan, hierdie tyd, ek wil hê in jou gedagtes, moet jy jouself indink, jy is daar, Jesus is gekruisig, hy hang reeds aan die kruis, en is chaos, die mense spot, hulle spoeg op hom, selfs die rowers om hom spot en gaan te kere, en met hierdie in die agtergrond lees ons nou die volgende teks. Van 12:00 af, dis 12:00 vandag, het daar duister oor die hele land gekom, en dit het tot 3:00 toe geduur. Teen 3:00 het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lema sabachthani, dis my God, waarom het U my verlaat? En Jesus het weer hard uitgeroep en sy laaste asem uitgeblaas. Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middeldeur geskeur en die aarde het geskud en die rotse het uitmekaar uitgebars. Grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek en hulle het hulle uit hulle grafte uitgegaan na Jesus se opstanding en hulle het in die heilige stad gekom waar hulle aan baie mense verskyn het. En dan vers 54, toe die offisier en die soldate wat saam met om Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur het, hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Vriende, hierdie is nie 'n positiewe voelgoed boodskap vir oggend nie. Hierdie boodskap wat ek vanoggend aan julle bring is wat jy gaan beleef as jy by een van my dienste is waar ek 'n kind moet begrawe. Wat 'n paar keer in my lewe al gebeur het. En ek wil jou voorberei daarvoor, want dis hoekom ons hier is. God het die laaste sessie, die mense het baie te sê gehad tot op hierdie punt toe. Die skare mense het baie te sê gehad. Vroeër die week, Sondag toe, Palmsondag aanbreek, het die mense gesê, Hosanna, Here red ons, Here red ons. En nou skree dieselfde mense, kruisig hom. Weg met hom, ons soek vir Barabbas. Dis dieselfde mense. Hierdie mense het nou klaar gepraat. Die familiehoofde en die fariseërs en die priesterhoofde, hulle het hulle sê gehad, hulle het Jesus skuldig bevind. Weet julle, ek kan net dink, en ek wil nie Sondag se boodskap vooruit hardloop nie, maar ek kan net dink dat die fariseërs het geweet wie Jesus is. Dis nie asof hulle onskuldig was nie. En met haat het hulle Jesus probeer dood. Maar Pontius Pilatus wat, ach ek weet nie, ek is nie in 'n plek om enigiets oor hom te sê nie. Ek kan nie veroordeling teenoor hom staan nie, want miskien sou ek presies dieselfde gedoen het as ek in sy skoene was, en my hande ook maar net in onskuld, maar hy sy sê gehad, die soldate wat Jesus se klere onder mekaar opgeloot het, hulle het hulle laaste sê gehad, die rowers, waarvan een gered is,
maar die ander ene tot die einde toe. As u dan die Christus is, hoekom red u jouself en ons ook nie? Hulle het hulle laaste sê gehad en nou is dit God se beurt. En ek wil vanoggend hê jy moet hoor wat sê God. Jy moet hoor wat sê God. Daar's 4 wonderwerke wat gebeur aan die kruis. Nou baie sê daar's 7, maar hierdie 4 is 4 wat direk van God afkom. Hy doen dit. Het julle almal 'n raamwerk? Ek dink daar's mense wat later ingekom het, dalk het julle nie 'n raamwerk nie. Julle gaan nou moet memoriseer of maak maar notas op jou selfoon as jy nie 'n raamwerk het nie. Want ek wil hê jy moet notas, ek gaan 'n paar verse deel. Dalk is al bietjie te veel verse vandag, maar ek wil hê jy moet hoor wat sê die skrif en dit en jy moet dit vat ook vir oggend. So 4 wonderwerke aan die kruis en die eerste wonderwerk, die eerste ding wat die Vader sê, is hy bring 3 ure duisternis oor die land. Hy bring 3 ure duisternis oor die land. Ons lees Matteus 27 vers 45 tot 46. Van 12 uur af het daar duisternis gekom. So wanneer dit nou, miskien moet jy jou wekker stel. Miskien moet jy jou wekker stel vir 12 uur. Miskien moet jy nou jou wekker stel vir 12 uur en wanneer die wekkertjie afgaan, dan moet jy vir jouself sê, dis nou, want onthou dit is Goeie Vrydag vandag, dit het gebeur vandag, 2000 jaar terug om en by. Dit het regtig gebeur en dit is op hierdie dag en ek wil hê jy moet dalk, as 12 uur jou wekker afgaan, moet jy sê die duisternis het nou begin, dan stel jy jou wekker weer vir 3 uur, want dis wanneer Jesus gesterf het. Ons sê, toe die 12 uur is daar duisternis oor die hele land gekom en dit het tot 3 uur geduur. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lema sabachthani, dis my God, my God, waarom het u my verlaat? En miskien wil ek net ietsie hier sê, voordat jy dink, maar hier is 'n pa wat sy kind gelos het. Weet julle, Jesus haal Dawid se woorde aan. Hier is Dawid se woorde wat Jesus aanhaal. In sy laaste oomblikke haal hy Dawid se woorde aan. En is Dawid wat in die Psalm sê, my God, waarom het u my verlaat? Sê gou-gou vir my, het God werklik vir Dawid verlaat? God het nie sy seun verlaat nie, hoor. Maar kan jy nou sê op daai oomblik, het hy dit so belief? Wie van julle het al gevoel, jy is ver van God af? Ok, God verlaat ons nie. God is alomteenwoordig, hy is altyd daar, en ek wil net hê, jy moet dit in gedagte hou. Maar wat sê die Vader met duisternis? Wat sê, hoekom bring hy duisternis? Hoekom 3 ure duisternis? Dit is 'n vraag wat jy moet vra, want God doen dit. Dit word neergeskryf, ons moet vra, hoekom doen hy dit? En baie mense sê, maar dis God se finale straf. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as dit nou donker raak, terwyl ek besig is om dood te gaan, dit doen niks aan jou nie. So met ander woorde, ek dink nie, juist die donkerte het te doen met God wat Jesus straf of hom verlaat of enigiets nie. Ek dink persoonlik die Vader probeer iets anders sê met die duisternis. En ek weet nie wie van julle moes al by hospitaalbed sit terwyl iemand besig is om te sterf nie. Wie van julle het al dit gedoen? Ek wil gou sien. By hospitaalbed. Nou, ek was 'n paar keer was ek betrokke by van ons gemeentelede waar die susters en die dokters gesê het, ons kan nou niks vir hierdie persoon doen nie. En dan bel hulle die familie en dan moet die familie kom waak by die persoon by die bed. Daai persoon is gewoonlik nie meer wakker nie en ons wag net. Nou verbeel jouself, jy het hierdie gewraakte oomblik, 'n geliefde van jou is in die hospitaal en die dokter sê, daar's niks wat ons verder kan doen nie, en hulle bel jou en sê, kom sê totsiens. Verbeel jouself, daardie persoon is jou eie kind. Verbeel jou vir 'n oomblik, dis jou eie bloed en vlees. En jy sit daar by die bed, en die dokters is nog steeds hier, en die susters is nog steeds hier, en almal kom en hulle praat, voel jy nie ook dat jy vir hulle net wil sê, hoor, jy kan ons net 'n oomblik kry nie. En dis wat gebeur in die hospitale, die dokters en die susters, hulle onttrek, hulle gaan nie meer soontoe nie, want ons niks wat hulle verder kan doen nie. En dis wat God doen met die duisternis. Hy gooi 'n kombers van duisternis oor sy seun, om te sê, jy het nou genoeg gespot. Jy het nou genoeg gesê. My seun hang half kaal, party mense glo heeltemal kaal aan die kruis, jy het nou genoeg met hom die spot gedryf en hom verwerp. Gee my 'n oomblik privaatheid met my kind. En hier het God 'n pa en 'n seun oomblik wat hy sê, ek gaan nou by my seun waak terwyl hy besig is om te sterf. 'n Behoefte wat elke ouer sal hê. Elke ouer om my laaste oomblikke saam met jou kind te spandeer. En dis wat God met sy seun het. Ek kan nie baie van toepas nie, want ek kan nie vir julle sê wat gebeur het, maar ek wil julle vat na die tweede wonderwerk toe. So met die eerste wonderwerk is dit God wat sê, gee my seun vir my, ek wil by hom wees. Die tweede wonderwerk wat,
wat God doen is die Vader praat en hy skeer die voorhangsel van die tempel. Ons lees in Matteus 27 vers 50. Jesus het weer hard uitgeroep en op die laaste sy asem uitgeblaas en op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder middel deur geskeer. Nou die 3 ure duister het ons nou oor gepraat, maar na die 3 ure duister toe blaas Jesus sy asem uit. Toe blaas Jesus sy asem uit en Jesus sterf. En dit kan nie 'n lekker oomblik wees nie. Jy weet dit kom, jy sien dit kom, maar nog steeds wanneer dit gebeur, is dit nie lekker nie. Ek wil vra, wat sou jy doen as dit jou kind was? Wat sou in jou hart aangegaan het? Ek bedoel, Dolf, ek en jy se pa is al 2 te seun en 'n dogter. Jy kan dit net indink, nê? En God praat. God praat op daai oomblik, toe sy seun sterf, skeer hy die voorhangsel van bo na onder. Nou, daar's 'n belangrike ding wat ek en jy moet, want ons moet vra, wat? Hoekom doen God dit? Hoekom skeer dit nou? Julle, daar's 'n teologiese ding hier agter en ons gaan dit nou op hierdie punt bespreek, maar ek wil nie die teologiese punt so baie bespreek nie. Ek wil die emosionele kant. Want ons is nou baie maklik, maar wat is die teologie? En dit is wonderlik en ons moet dit doen, maar ek wil jou herinner, hier's 'n pa en hy beleef sy seun wat sterf. En dis nie hy wat sy seun doodmaak nie, dis 'n samewerking tussen pa en seun wat sy seun, hulle het saam Jesus sy lewe vrywillig afgegee. Dis nie 'n pa wat sy seun doodmaak nie, dis 'n pa wat sy seun toelaat om sy liefde uit te leef vir die mense wat op die aarde is. En hy skeer dit van bo na onder deur sodat geen mens dink dis deur 'n mens gedoen nie. Dis 'n hoë gordyn. En dit gebeur oomblik. Nou, meeste van julle weet dit, maar ek wil dit dalk net hier sê, want as ek die volgende vers lees, dan wil ek hê jy moet dit hoor. Die allerheiligste is waar hierdie voorhangsel gehang het. Die priester, die hoëpriester, het net een keer 'n jaar daarin gegaan. Net een keer 'n jaar. So met ander woorde, hierdie was so heilig, dat net een persoon in daai generasie, ek wil nie sê die reg gehad nie, want dit is nie reg nie, en die voorreg het die verpligting gehad, die roeping gehad, om in te gaan, om namens die volke offer te bring. Dis God se heiligheid daai. En hy skeer dit oop. In Genesis 37 vers 34 kry ons 'n baie hartseer oomblik. Benjamin was nog nie gebore nie. En Jakob het 11 seuns gehad waarvan Josef die jongste was. En soos dit baie keer gebeur en baie ouers doen dit, maar hulle bedoel dit nie so nie, trek hulle die jongste voor. Is dit nie maar so nie? Die jongste is die babietjie. En Jakob het baie vir sy seun voorgetrek en hy het vir hom mooi klere gemaak, iets wat hy nie vir die ander kinders gedoen het nie. En die ander broers het hom begin haat daarvoor. Hulle het hom begin haat en veral omdat hy nou hierdie drome gehad het en op 'n stadium toe sweer die 10 broers, hulle maak 'n samenswering om hom dood te maak. Maar hulle besluit hulle gooi hom in 'n put. Hulle trek sy kleed uit en hulle verkoop hom aan die Islamiete. Hulle besef hulle moet iets vir die pa sê en hulle gaan maak toe 'n bokkie dood en smeer die bokkie se bloed op die en hulle kom na die pa toe en hoor nou hoe vol bedrog is hierdie mense, hierdie broers. Vol bedrog is hulle. Kom na die pa toe en sê pa, ons het hierdie kleed in die veld gekry, maar ons weet nie eintlik wie se dit is nie. Kyk pa of dit dalk pa se seun is. Nie ons broer nie. Kyk of dit dalk pa se seun is. Is dit dalk pa se seun? Is dit dalk pa se seun se kleed? En Jakob vat die kleed en hy kyk so. En hy sien dis Josef se seun, sy geliefde seun. En ons lees hierdie woorde, Jakob het sy klere geskeur en het rouklere aangetrek en hy het lank oor sy seun getreur. God skeur sy klere toe sy seun sterf. God skeur sy eie klere, hy skeur die tempel se voorhangsel uit rou vir wat hy besig is om af te speel. So, vriende, ek dink 'n eienskap wat ons nie eintlik besef nie is dat ons God kan ook ontsteld word. Sê maar Johan, waar kry ons dit in die Bybel? Ons kry dit eintlik baie in die Bybel. Maar voordat ek daarby kom, ek gaan nou 'n paar verse lees en ek wil 'n bietjie oor die teologie ook vinnig praat, maar wil ek eers gou-gou dit sê. Ek weet nie wie van julle het al 'n kind verloor nie. Maar ek hoor dis die ergste seer. Ek hoor dis regtig die ergste seer. In 2010 is my ma en pa in 'n motorongeluk oorlede. Meeste van julle weet dit en ek kan onthou op by my boetie en sussie sit. Hulle wou 'n ander predikant vra om die diens te lei. En ek pleit by hulle. Ek het seker by altyd van 'n aparte uur gepleit en gesê,
dis my afskeidsgeskenk, ek wil dit lei. En ek het daai diens gehou, en ek kan onthou, my ma en pa se kus was so voor in die kerk, ek was hartseer, dit was nie vir my lekker nie, en my ma en pa se kus is uitgevat, en my ouma, het Jomani omtrent daar waar jy sit, miskien 'n bietjie agtertoe het my ouma, my pa se ma gesit, en toe die mense staan terwyl die kus uitgevat word, het my ma by my pa se kus, wat haar seun is, haar enigste seun, het sy in mekaar ingesak en sy het uitgeroep en gesê, Here, kom haal my. Ek kon sien, daar is 'n ander ervaring van 'n ma, 'n ouer wat 'n kind verloor. Gister praat ek met my vriend Gerard Swanepoel, wat predikant is, hy preek ook vanoggend in die strand, en hy het so 6 jaar terug, kry hy 'n oproep terwyl hy by sy koffiewinkel is, in Somerset Wes in Strand, en hulle sê, moet kom, jou seun was in 'n ongeluk. En hy ry toe Grabouw toe, en daar lê sy seun in die pad, sy motorfiets, hele end weg, en sy seun is dood. Ouens, ek wil julle moet geroer word, ek wil julle moet hoor, hierdie is rarig erg, hierdie is nie sê nou maar, of is maar net so nie, hierdie, ons kyk nie 'n fliek nou nie, hierdie het rarig gebeur, hier is 'n pa, wat sy seun verloor het. Nou, dat 'n paar ander belangrike dinge ook gebeur, ek bedoel die voorhangsel wat skeer, kondig 'n nuwe bedeling aan, wat God sê, daar is 'n nuwe hoofpriester, daar gaan nie meer 'n hoofpriester aangestel, Jesus is die hoofpriester, en deur die Here Jesus, is ek en jy nou welkom, ons is almal nou welkom in die Here se teenwoordigheid, ons moet Jesus Christus net aanvaar, as ons hoofpriester. Nou dit gesê, wil ek aangaan na die derde wonderwerk, die derde ding wat God sê, en dit is, hy praat vanoggend ook weer met ons, en hy praat hierdie aarde wat bewe. Hy praat hierdie aarde wat bewe. Ons lees in Matteus 27 vers 51, die aarde het geskud, en die rotse het uit mekaar uit gebars. Die rotse het uit mekaar uit gebars, en die Here praat deur dat hy die aarde skud, en almal voel dit. En het moes 'n groot skudding gewees het, want die soldate het melding gemaak daarvan. En weer eens wil ek net weer stop, net 'n oomblik, net weer gou ons almal se aandag fokus, hier's 'n pa wat 'n kind verloor. Hier's 'n pa wat 'n seun verloor. En wat sou jy doen? Wat sou ek en jy doen as ek en jy was? In Jesaja 6 lees ons 'n ding wat mense doen as hulle ontsteld is, so sê die Here, slaan jou hande bymekaar en stamp jou voete. Kerm oor al die bose afskuwelike dade van Israel. Wanneer mense ontsteld is, dan wil jy uiting gee. Wie van julle wil ook uiting gee? Jy wil iets doen met jou liggaam om te sê, hoor ek is ontsteld, ek kan dit nie vat nie. En God skud die aarde. Dis asof God sy voete stamp op die aarde en sê, het nou iets gebeur, julle moet dit hoor, julle kan nie net, dis ekom mense hardop huil. Hulle huil om te sê, hoor jy huil saam met my. Ek is hartseer, ek sien my smart raak. Wie van julle het 'n geliefde verloor en dan die volgende dag, dan gaan allemaal net aan met hulle lewens, en jy wil half en half die lewe tot stilstand ruk en sê, wow, jylle kan nie aangaan nie, jylle moet eers hartseer wees saam met my, en hier is God wat sy voete stamp, in Genesis 6 vers 5 tot 6 lees ons, die Here het gesien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en ons lees later aan, hy het bedroef gewees, dat hy gemaakt, ek wil jy moet hoor, ons God kan ontsteld raak, hy kan bedroef raak, hy kan die aarde skud wanneer goed gebeur. Hy praat met ons. Hy praat met ons en op 'n manier roep hy ons. Hy gee groot waarskuwing in Jeremia 13 vers 16. En hierdie vers is nie direk van toepassing op die aarde wat gebeur het nie, maar hoor hoe amper is dit. Gee eer aan die Here, julle God, voordat hy dit donker laat word en voordat julle voete stamp teen die berge en die skemerlig, terwyl julle op die lig wag, maar hy die doodskade weer maak, 'n donkerheid verander. En dit is wat gebeur het op die kruis. God skud die aarde en hy roep elkeen van ons ook op om ons harte op die Here Jesus te fokus. In Matteus 27 vers 54 lees ons van die soldate. Toe hierdie goeters alles gebeur het, toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bang geword. Hierdie goeders moet ons aanraak, hierdie goeders moet ons roer, kom ek doen die laaste ene. Die Vader praat, en is die laaste wonderwerk waarna ons vanoggend kyk, en dit is, gelowiges staan op uit die dood uit. Nou op 'n manier praat ons eers sonoggend hier oor, maar God met Jesus wat sterf,
met die aardbewing breek uit die grafte oop. Ons lees, die grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek en hulle het uit die grafte uitgegaan. So grafte het oopgegaan en God kondig ook iets aan van wat kom. Maar het julle gesien wie het opgestaan? Wie het opgestaan? Nie allemaal nie, net die gelowiges. Die wat nie geglo het nie, het dood gebly. So die gelowiges is opgewek, maar Markus 12 vers 27 sê Jesus toch, hy is die God, hy is nie die God van die dooies nie, maar die God van die levendig is, en dis wat ons moet weet, so die dood het nie die laaste sê nie. Hoor gou mooi, jou God en jou Vader het die laaste sê.